Goeienaand aan al ons kykers. Die winter het ons nou regtig in sy greep. Maar hier by Macassar Out Pride gaan ons voort om persone wat 'n verskil in ons gemeenskap wil maak aan u bekend te stel, sodat ons hul lewensstories kan hoor, daaruit leer en geïnspireer word. Vanaand het ons weer so 'n persoon, Saul Klassen, 'n gemeenskapsmens wie se passie die opheffing en ontwikkeling van jong mense is. Kom kuier saam. Goeienaand Saul en baie welkom by die Kom kuier saam ateljee. Goeienaand, bijvoorbeeld aan je zender, dat is baie goed vanaand om hier te wees. Ek kan vir jou sê ons het al geruime tyd uitgesien om vir jou hier saam met ons te hê. En so dit is sommer heel lekker en baie dankie dat jy op hierdie koue wintersaand uitgekom het om 'n bietjie met ons te kom gesels. Baie dankie voor de invitation. ik waardeer het baie hoor. Ja, pragtig. So Saul, vertel vir ons so 'n bietjie, wie is Saul Klassen? Saul Klassen is 'n boerling van Worcester, getrouwd, 25 jaar, 2 kinders en ja, en hy is 'n wedergeboorte Christen. Oh, pragtig. Wow, jy sê 25 jaar. Yes. Ag, dis pragtig. En julle 2 kinders? Twee, Ja. twee prachtige dochters. Vertel so 'n bietjie vir ons. My oudste dochter is 24 jaar oud en die ander een is 20 nou, July maand en dan het is 'n kleinkind wat van 4 jaar oud is. Okay, so jy's al oupa ook. Yes. Ag, wonderlik. Ja, ag Saul, en jy sê jy het in Woester groot geword. Toevallig het ek ook in Woester groot geword. Pragtige Bolandse dorpie, nê? Vertel vir ons 'n bietjie van jou opgroeijare daarso en hoe sal jy jou tyd as kind beskryf? Ik heb op 17 jaar school gelost en ik heb baie drome gehad om een policeman of een bewaarder te worden. En bovenop heb ik uitgedraaid in het leven en ik heb 17 jaar, toen moet ik besluit maken of ik die gang ga joinen of ik mijn leven ga voeren toe. En ik heb voor 14 dagen wat ik getester en na die 14 dagen toen besluit ik wel zelfmoord plegen, toen wat ik mij uit die plek het. En, Dis nou toe jy nou nog in Woester was. Yes. En terwijl ik gevangenis bezoek, zie ik mezelf, nou, I don't want to become a gangster. En ik heb mijn passie gehouden en waar ik vandaag, waar 2 vrienden van mij gevangenisstraf gekregen en alles uit op een rol vandaag. Ik heb mijn besluit gemaakt, vat me uit Woester uit en ga blij aan het dorp. So jy het toe daai besluit op daai stadium van jou lewe gemaak toe jy 17 jaar oud was. 17 jaar. En toe het jy in Macassar kom bly. Macassar kom bly. Okay. En sal vertel so 'n bietjie van jou ouers en het jy broers en susters? My ma bly in Woester en my pa bly in Woester. Ek het suster wat in Kraaifontein bly en 2 susters wat een in Salawispas, een bly in Woester. Okay. So jy het nog bande met Woester. Yes. En gaan kuier jy nog baie gereeld vir hulle? Nie eintlik nie. Ek gaan net Desember maande af en dan ek besigheid daaronder het. Okay. Ja, en jou ouers se invloed in jou lewe? My pa was al die jare gelowig. Hy was 'n kerkleier. So 'n goeie Christelike fondasie gehad. Yes. Ja, wonderlik. En ons het oor kan die kerk gebly. Oor kan die kerk. As jy kan nie escape it Sondag nie, jy moes kerk toe gaan. Dis yes. Ja. So ja, en jou skoolloopbaan. Vertel so 'n bietjie vir ons. Jy het in Woester skool gegaan, jy het seker daar hoërskool, laerskool, hoërskool gehad? Ik heb laerskool gegaan en toen heb ik ook gegaan naar een technische school toe. Okay. En na dat ik praat bij je maar ik heb net besef dat education is voor mij belangrijk. En voor mij kinders is vorentoe zal hulle moet matriek het. Ja. Because why wanneer sukkel dis daar om as in die education Dit is so. En ek wens jy kan dit bietjie harder sê vir ons jong mense om te hoor, nê? Nee? Yes. Ek dink deesdae het dit amper die norm geword, nê, nee, dat Yes. jong mense sien daar niks meer fout om sommer net die skool te los nie. Maar daar kom dit nou uit jou mond uit, nê? Nee? Yes. Hoe belangrik opvoeding is. En is daar enige iets wat vir jou uitgestaan het in jou skoolloopbaan, miskien 'n onderwyser of iemand wat 'n
'n besonderse impak gemaak het op jou soul? Ik heb 8 onderwijzers of 9 onderwijzers wat ik altijd nog bij ga als ik kom. Goed hulle verhalen gaan hulle. 3 is oorlede en 6 leven nog. En die een zijn naam is meneer Faro en Mr. Jones. Mr. Jones is voor mij wat noem hulle die kibbenetwerk daar wat die houtwerk. Okay. En meneer Eivoort is voor mij die staalindustrie werkelijk. So op die einde van de dag moet je gekies tussen hout of staalindustrie. Maar vandaag werk ik in de staalindustrie. Oh, pragtig. Jy's 'n man van vele talente. Yes. Dis wonderlik. En dit is wonderlik dat jy nog so goed 'n koneksie het met jou onderwysers, Yes. nê, en dat jy vir hulle so mooi kan onthou Yes. en die impak wat hulle gemaak het in jou lewe. En dit is tog so belangrik en in daai tyd, jy weet, onderwysers weet nie altyd die impak wat hulle het op kinders se lewens nie. So dit is 'n goeie lewensles dat en ek praat seker met myself ook, dat 'n mens nie moet opgee nie, want jy weet nooit wat jy in 'n leerder in ploeg nie. En hoe dit op die ou end sal uitdraai nie. En terwyl jy nou op skool was, okay, jy het nog genoem van die houtwerk en die staalwerk. Enige ander sport ietsie aktiwiteite waaraan jy belang gestel het of in deelgeneem het, buitemuurse aktiwiteite? Ik was liever sokker, maar liever rugby nie, want rugby kry jy baie seer. En op school het hulle genoem dat jy altyd 'n man wil wees dan moet jy rugby speel. Nou net so. Maar ik was toch liever die sokker en die bubuzela Ja. en die ding wat het is die trompoot wat het doen blaas. En ik had 'n sokkerspeler vriend gehad op school wat sokker gespeel het en ja, ik is nou op die ouderdom hou ik nog van Kaizer Chiefs en Ronaldo Okay. en al jullie groot mannen wat sokker speel. En Liverpool of Man United? I'm a big fan of Liverpool. You'll never walk alone, né? Yes. Ag, dis fantasties. Ja, so jy het toe nou gesê jy is in die staal het toe nou jou hart gewen. Yes. En jy werk ook tans in so 'n bedryf. Vertel vir ons 'n bietjie daarvan. Wat ons doen, ik werk aan vir 'n firma wat fabrieke opsit en ek leer baie daaruit en elke dag leer jy hoe om te design. So die lewe gaan oor design, die lewe gaan oor hoe jy jou lewe agter mekaar sit. 'n Argitek werk. So dit is hoekom ek 'n argitek vriende ook in die bedryf geleer. Een van my vriende, my motiveerende is Clint Abrams van Makassa. Hy's 'n argitek. Wow. En hy hoe ons 'n hok gebou het en hoe hy 'n hok gedesign het en eendag toe kom ons by die Tommy se hok. En Clint het my geïnspireer om baie dinge, vele talente te doen en as ons kyk nou by die hok in Lingeland en dan as ons nog as ek kan nog baie oor argitek mense wat argitek is. Dit is fantasties. Ek sien ook dat jy het vir ons genoem hierso dat Clint Abrams het hierdie boek oor Makassa geskryf. Yes. En jy het ook 'n deel daarin gehad. Ek sien hier op bladsy 60 oor die tentbediening. Yes. Wat jy 'n storie geskryf het. Yes. Vertel vir ons so 'n bietjie oor jou insluiting in hierdie boek van Makassa. Die boek van Makassa het uitgekom waar Clint besluit het Clint gaan oor die boek skryf. Almal praat informasie rondom Makassa. So ons het die boek gelons met beleid Dr. Diana Ferris en sy het sy het gekom en sy professor Jonathan Johnson het was deel van die boek 2024. Ek dink dit was 2024 wat die boek gelons het in die skoolsaal en daar by Tommy en dan Edith huis. Ja, so jy's 'n skrywer ook. Yes. Regtig waar iemand van vele talente. So ek wil net so 'n bietjie gou vinnig teruggaan. Reg aan die begin het jy vir ons genoem toe jy nou as jong man 'n keuse moes maak. Yes. Jy het vlugtig daar genoem oor dat jy was gevra om in 'n gang in te wees. Yes. En jy weet ons is 'n gemeenskapskanaal en dit gaan vir ons hierso dat ons moet mense se stories vertel sodat iemand daar buite kan geïnspireer word. Yes. En ek wil tog hê jy moet vir ons net so
bietjie vertel van daai tyd in jou lewe toe jy genader was om op 17, nee, het jy genoem aan 'n gang te behoort en wat het daar rondom gebeur en wat was die keuses wat jy gemaak het? Die keuse wat ek moet maak was, gaan ek gevangenis toe of gaan ek 'n goeie lewe lei? En 'n sekere bewaarder is daar met my kom praat. Hy sê as jy kriminele rekord het, dan gaan jy nie werk kry nie. Jy kan nie werk kry, 'n goeie werk kry nie. En ek moes besluit of ek nou 'n kriminele rekord het of ek die plek gaan verlaat. En wat ek vir jou meen, wat 'n crime record maak dat jy nie kan oorsee gaan nie. 'n Crime record maak dat once hulle jou ID-nommer onder, dan slaan die rooi liggies aan. Dat het en daai gedoen. So my werksaamhede in die crime clearance as wat ek vir baie jong mense daar buite was sê, moenie crime gaan pleeg en dan gaan sy dink jy dat dit is maklik om jou clearance te doen. Dat vir 10 jaar voor hulle jou clear. Dit is 'n baie lang tyd. So dit is belangrik dat jy weet as jong mense moet die regte keuses maak en ek dink daar's so baie druk op jong mense deesdae nie, is dit nie waar nie? Yes. Maar ja, partykeer die geringste dingetjie kan vir jou so agteruit sit. Maar baie wel gedaan aan jou wat jy weet wat hy staan gemaak het en jy het liewers weggegaan uit jou omgewing en 'n nuwe lewe begin en deur daai keuse te maak, kyk waar staan jy vandag. Net so ietsie wat daarmee saamgaan, jy het ook 'n bediening wat jy doen in die prison ministry. Vertel vir ons 'n bietjie vir ons kykers daarvan sal. Ek het toe het ek ex-offender gesoek en ek het toe vertane gesien op Facebook toe iemand nie wel in die persoon nie nou vir my die nommer gee nie. Toe search ek die persoon Alexander Zustenberg was 'n X28 gang member met 'n powerful book uit die Apostel Brendan Lottery. Toe meet ons op in Makassa, ons het die boek gehad op 'n sekere radiostasie. En die Alexander het ek baie agtergrond geleer hoe die gangsters werk. En wat ek vandag kan sê is dat om 'n gang te join vandag is baie tempted because as jy once jy die Portsmouth ingaan, hulle gaan vir jou of jy vat die nommer, of jy vat die stam soos hulle sê, of jy is weg. Ja. En baie jong manne sal eerder die nommer vat om nie so hard te kry nie, because why, want as jy in die gevangenis werk, as ek, dan sien jy hoe die jong manne uit straf miskien 15 jaar gekry. En dit is wat ek by die prison ministry geleer het, dat 'n mens maak 'n keuse. En baie jong manne vat eerder om nie so hard te kry nie, of hulle gaan na. Maar vir my was dit daai tyd nogals baie beter om die dorp te verlaat, om nie die 28 gang te join nie. Ja. Dit is fantasties. En dan doen jy ook nou geestelike bediening nou in die tronke, in die gevangenis. Vertel ons 'n bietjie daarvan. Ons doen ek restorative justice incorporation wat sê ons werk met die parolees. Oupersamentes het 'n support groep in Makassa. En dan doen ons ook werk ons saam met die paroolkantoor in Somerset West en waar ons die parolie help om 'n werk te kry en al daai. So ons is net basies hier in Makassa om hulle te support en hulle te sê dit is die way forward nou daarna. Dit is fantasties. En het julle enige iets wat vir jou uitstaan, iemand wat jy kan aandink wat regtig uit hierdie restorative proses gekom het, jy weet, en goed daarvan afgekom het? My 3 vriende is Pastor Jonathan Clayton, Alexander Zustenberg en ek noem altyd die vriend van my Uncle Jeff. So as hulle stories begin vertel, dan is dit baie vir my 'n motivation
waarvan af hulle kom. En Alexander is 'n close vriend van my ons. As elke dag praat ons en bemoedig mekaar. Was hulle ook in die tronk? Pastor Clayton was in gevangenis, Uncle Jeff en Alexander, hulle was ook daar in So gevangenis. dit sê daar is lewe en daar is hoop na so iets in jou lewe gebeur het. Yes. Nee, en fantasties dat jy so 'n passie het vir dit. So baie dankie ook vir jou werk wat jy daar doen Saul. Behalwe hierdie prison ministry wat jy dan nou doen, is jy ook betrokke by verskeie ander aktiwiteite. Yes. Ek sê mos jy's 'n man van vele talente. Jy's veral ook prominent met die promosie van geestelike boeke en musiekalbums en ek het nou gesien hierso is van jou toekennings wat jy gekry het as 'n influential community builder in die Weskaap, die Gospel Music Awards. Jy moet maar daai naam sê, Ukukonkamwa. Ukukonkamwa. Ja, en dan sien ek ook hierso die Provincial Liaison Certificate wat jy gekry het van die Diamond Gospel Awards verlede jaar. Vertel so vir ons bietjie van jou betrokkenheid by die promosie van musiek en dies meer. Die tweede sertifikaat was 'n dametjie wat ek genooi het. Ek het music op Facebook gesien. So ek was stuur my gewoon 3 CD's wat ek gewoon net in Kaap kan promote. Ek het waar promote. Haar naam is Dr. Dorothy M. Dr. Dorothy Matthys. En sy het gesê, I've got a surprise for you. Ek het 'n groot verrassing vir jou. En ek my persoonlik kon nie die sertifikaat gaan afhaal en my leierpartner Bonga Dolly het dit gaan afhaal. Hulle het die launch van die eerste Diamond Gospel Awards waar hulle nou elke jaar in die Noord-Kaap waarvan ek hierdie jaar deel was. So in my tyd, ek weet nie of ek daar gaan uitkom nie, want die trofee was 2020 wat die surprise was. Deur die organisasie ons het 2019 dit begin. Platform Makassa gekry, ons het gefreelance en nou nog ek slaan tent op daar. Ja. This one is for Trinity Bible Institute University was Dr. Charlton van der Westhuizen en Dr. Graham Miller het vir my genomineer uit Makassa uit. Wow. Die silver plate is actually waar hulle dit in Amerika afgesny het. Wow, dis fantasties. So waar kom hierdie liefde vir musiek vandaan? Music was ek het in my ma se badkamer gesing elke Sondag Metro FM, daar speel daar It Won't Be Long, the old Oh, die songs. old And gospel that was favorites. one of the beautiful songs for me. Yeah. I love music. Ek het musiekvriende soos Randall, Aubrey, Henry Hempies. Ek het manne in die groot musiek. Pastor Doyle toe ek nou in die Kaap kom toe meet ek nou al die keyboard players. Ja. So ek by droom is nou om nou nog om te gaan leer keyboard speel. Okay, ja Op nee. 'n professional vlak. Oh, fantasties. So jy speel op hierdie stadium nog nie enige musiek Ek doen sound. Jy doen nie klank. Ja, ek glo as jy sound doen, dan moet jy kan keyboard speel, dan moet jy drums speel, dan moet kan wanneer die drama nie daar is, dan moet jy ek is 'n man van ek glo as die een man nie daar is, dan moet jy kan oorvat. Ek is 'n gebore leier. My cousin, Dr. Zay Joanna said, you are born for everything. Ja, nee, jy's regtig iemand, regtig 'n man van vele talente en jy's regtig so 'n interessante karakter, Saul. Regtig vir ons so lekker om vir jou hier te hê saam met ons vanaand. Ons moet net so jou lewensstorie te kan beleef saam met jou. En een van daardie veelsidighede is dan natuurlik ook dat jy ook daar by Radio Eestrivier betrokke is. En jy het genoem jy so 'n tipe van wat ons noem 'n connector. So vertel van ons bietjie meer van jou betrokkenheid by Radio Eestrivier en dan verstaan ek ook by verskeie ander radiostasies oor die land. Radio Eestrivier was Apostel Edwin Jacobs wat ek gemeet het en daarna het ek baie verskillende radiostasies gegaan binne in die Weskaap waar ek Makassa se mense se musical gepromote het.
Een van mijn vrienden, wat ik wil vanavond celebrate op dit interview, Ruben Davids, Manuel Jardine, Jarpie Constable, mannen zoals, een groot man in muziek en die op Lionel Constable, Yes. en mannen zoals Tommy en Mackie. Die muziekwereld is groot, because zij hoeven te zingen. Zij hoeven net daar te kan wees van die artist. Ja. En als ik kijk van die muziek wat ik al op radio speelde was, wat ik in mensen net gee net hele CD. Ja. En dan die next 2 weken dan speel So die Saul muziek. is the man to know. Hoekom het ons dan so lank gewag om jou hier te kry? Want ek is seker dat jy kan instrumenteel wees. Daar's so baie van ons jong mense wat soveel talent het hier in Makassa plaaslik. En miskien wil jy net miskien sommer jou nommer en jou details gee vir enige iemand wat jy weet in die musiekwêreld in wil gaan of miskien 'n liedjie het wat hulle wil hê jy moet hulle mee help of om dit net bekend te stel of 'n bietjie net blootstelling te gee. Het jy enige kontakdetails wat jy kan Dus gee dat hulle met jou kontak maak sal? 079-564-9541. I have to speak to my personal assistants, so I don't answer my phone. Okay, so jy het 'n persoonlike assistent. Yes, ja. Ja, zij doen mijn bookings. Overal waar ik ga, alles wat ik doe is landeel bij jou. Okay. Actually, mensen gaan naar buiten kan niet praten, maar zij praat geregeld aan mij. Mijn phone is af. Okay. Die dag Ja. en dan. Ja, dan ja, is ja. het boodskap. Ja, nee, dit is fantasties. Nee, solank ons daardie kontakbesonderhede het, dan kan ons dit vir die gemeenskap so deurgee. Ja, en jy het genoem van ja, die radio betrokkenheid en dat jy basies mense net connect Yes. of laat skakel met die radiostasie. Yes. So jy's basies 'n tipe van 'n agent. Yes. Nee. So weer eens enige iemand wat dan seker met jou wil kontak maak vir 'n bietjie blootstelling. Ek is seker dat jy hulle dan sommer daar kan aanbeveel sodat mense ook van hulle kan bewus word. So dan is daar ook so 'n jaarlikse prysuitdeling wat jy by betrokke is. Vertel ons 'n bietjie meer van daai organisasie. Op Bonakamfa heb gebruik mij om Makassa, die Helderberg mensen te krijgen. Waar ons voor de eerste 2-3 jaar dus mensen uit Makassa, ik was Karen, Margaret, Manuel, Pastor Andrew Wells, nog een paar mensen wat geënterd het voor die competitie. So hierdie jaar het hulle 'n prys gevra van ons het nou vir die hele 7 jaar het ons nou van niet gegaan. So dit is R300 per entry wat hulle vra en dan gaan ons dan hulle vir al hierdie mense wat nou saamkom gaan nou ja, 'n SMS-systeem is soos 'n flyer wat die mense moet vote. En so baie mense bestaan ook in Kamfa, moet verstaan dat is 'n voting. So hoeveel votes? Ek dink Miguel Oktober was laas jaar deel, Davinia, Kibedo was deel daarvan. Ja, ons het al vaak op die program gehad, ja. By Sia was deel daarvan, de best plek. So ek hierdie jaar sit ek in myself op hierdie jaar wil ek meer mense kies uit die gemeenskap uit wat ons kan op die Wat platform. verdienstelik is, ja. Yes. Ja, nee, dit is fantasties. Besides die entry proses praat ons ook van waar ons performance, art en culture vir die dag het. Laas jaar was ons die voorreg gehad wat ek op wat is die plek se naam? Hier diep in die Kaap. Daarna by Houtbaai. Okay. Daar. Ja. Nee, so ons kan sommer hoor daar's nog baie planne wat jy het met jou werksaamhede en ons sien uit om jy weet jou te volg en bietjie op te vang weer later van tyd. Waantoe jy beweeg met al hierdie want soos hulle sê jy het 'n finger in all the pies. Ek dink ons sal tyd genoeg het half om by alles uit te kom nie. So
net so in so 2 minute sal vertel gou vir ons, as jy vir ons gemeenskap kan vertel of 'n boodskap gee van bemoediging. Wat sal jy graag vir die gemeenskap daar buite wil sê? Ek wil vir jong mense sê, ek wil vir almal sê, jou droom nie doodgaan nie. Daar is iemand wat jou droom sal lewendig maak. Ek het eendag gehoor van 'n reisiger, hy het verlore geraak, toe moet hy hierdie man langs die pad. En die man, hy vra vir die man, is ook nou die pad, en die story, en die man is story. Die man sê, jong, ek weet, waar bly die man? Die man bly so net hier met draai. En toe hulle nou uitkom, eventually uitvind wie die man is, toe was dit 'n man wat in die gemeenskap bly, wat al die mense geken het. So, daar is mense wat jou ken en dophou, maar die motivering van jou afkom. Ek sê altyd in die prison, ministerie, jy moet van self change. Jy moet kom en sê, I'm ready to change now. Ek is hier om myself te verander. So, jy kan nie goed doen sonder die Here nie. Want die Here moet nommer 1 wees, nommer 2 is, jy moet begin besef dat die mense rondom jou het die Here daar gesit om vir jou te guide en vir jou te leer. Pragtig, pragtig. So baie dankie vir daardie inspirerende woord. Dit is regtig diep en ek dink baie van ons kykers daar buite kan regtig by jou geleer het vanaand. Kykers regtig 'n man van die gemeenskap wat nie terugstaan nie, 'n man van vele talente. En hy's hier om te dien en indien jy met hom wil kontak maak, ek dink ons sal weer vir u die kontakbesonderhede gee. En daar het julle dit, jong mense, moenie agteruit staan vir jou droom nie. Volg jou droom en daar is iemand wat jou kan help om jou droom te bewaarheid. Ons sê vir julle dankie dat julle ingeskakel het by ons program. Tot 'n volgende keer. Saul, baie dankie vir jou ook wat saam met ons was hier vanaand. Dit was regtig lekker om jou te leer ken. Ons groet tot 'n volgende keer. Totsiens.